Hoekom hoor ek en jy nie die stem van God nie? Hoekom hoor ons nie God in ons lewens praat nie? En een van die redes in my lewe hoekom ek nie die stem van God hoor nie, is omdat ek te besig is. Ek is te besig met dit en ek is te besig met dat. Dus van soggens vroeg wat ek opstaan, is dit net besig, besig, besig. En as 'n mens nie tyd maak vir God nie, gaan hierdie wêreld nie vir jou tyd gee vir God nie. Jy moet 'n bewuslike tyd inruim vir God. Psalm sê vir jou, wees stil en weet dat ek God is. Daarmee wil Psalms vir jou sê, gaan sit partykeer net stil vir 'n paar minute. Sit jou foon weg, maak jou deur toe vir 'n paar minute en sit net stil en luister net. Want sien, God gaan nie met jou kompeteer teen jou selfoon nie. God gaan nie met jou kompeteer teen jou werk nie, teen jou familie en jou vriende nie. En jou uitgaan en jou braai en jou uit eet, jou rondhardloop en jou e-posse en jou WhatsApps. God gaan nie daarteen kompeteer nie. Jy moet gaan stil sit. Paar minute afknyp en net gaan stil word voor die Here. Wees stil en weet hy is God. Dan sal God se stem vir jou duidelik raak. By 'n mannegroep een oggend het 'n ou verduidelik dat hy sê God se woord is soos 'n televisie waarna ons kyk. En sodra daar mense tussen jou en die televisie die hele tyd op en af beweeg, kan jy daai beeld nie duidelik sien nie. So raak stil voor God en hoor sy stem. Mooi dag. Gesels weer. Bye bye.